Môre, dis Dinsdag die 26ste Mei en ek hoop dat God se woord vandag iets in jou hart kom raak wat jy al lankal nodig gehad het. Het jy al ooit gevoel dat jy nie regtig inpas nie? Dalk by die werk, dalk by die familieete, by die vriende wat jy al jare ken. Almal lag om dieselfde grap. Almal praat oor dieselfde dinge. En jy sit daar en dink, ek hoort nie hier nie. Meeste mense probeer daardie gevoel wegstoot. Hulle pas aan, hulle lag saam. Hulle swyg oor wat hulle regtig glo, want dit is makliker om in te pas as om anders te wees. Maar ek wil jou vandag iets vertel. Daardie gevoel dat jy nie inpas nie, is dalk nie 'n probleem nie. Dit is dalk die mooiste ding wat God al in jou lewe gedoen het. Ons is vandag in Genesis 34 en dit is een van die moeilikste hoofstukke in die Bybel om te lees. Dina, Jakob se enigste dogter, gaan besoek die vroue van die land. En Sichem, die seun van die plaaslike leier, gryp haar en onteer haar. Dit is verskriklik. En die Bybel skram nie weg om hierdie soort pyn vir ons te wys nie. Maar dan gebeur iets wat baie mense mislees. Die vader van Sichem, 'n man met die naam Hemor, kom na Jakob toe. En hy maak die vriendelikste aanbod wat Jakob nog ooit gehoor het. Luister wat staan in Genesis 34 vers 9 en 10. En verswaar julle met ons. Gee aan ons julle dogters en neem vir julle ons dogters. Bly maar by ons woon en die land sal voor julle oop lê. Woon en trek grond daarin en verwerf vaste besittings daarin. Hulle gee grond, veiligheid, vriendskap en 'n toekoms. Alles wat 'n mens regtig wil nodig hê. En dit was die gevaarlikste oomblik vir Jakob in sy lewe. Want as hy ja gesê het, sou Israel as volk verdwyn het. Hulle sou opgelos het soos sout in warm water. Die bloedlyn van die Messias, die lyn wat reguit na Jesus Christus loop, sou uitgewis gewees het. Nou God het ingegryp, nie met 'n engel nie met 'n stem uit die hemel nie. Hy het die gevolge van mense se eie keuses gebruik om sy plan te bewaar. En in Genesis 35 vers 5 lees ons dat 'n skrik van God op die omliggende stede gekom het, sodat hulle Jakob nie agterna jaag nie. God het bewaar, sonder dat iemand dit gesien het. Nou kom ons terug na jou toe. Die wêreld maak vandag dieselfde aanbod aan jou, nie met 'n swaard nie, met 'n glimlag. Aanvaar net ons aardse waardes. Moenie so anders wees nie. Kom pas in by ons. En ja, baie Christene sê ja. Stadig, sonder dat hulle besef, een kompromie op 'n slag, tot daar niks oor is van wie hulle was nie. Maar die Bybel sê iets anders oor wie jy is. Nou die Griekse woord vir kerk is ekklesia. Dit beteken nie net mense wat bymekaar kom nie, dit beteken die uitgeroeptes. Mense wat uit die wêreld uitgeroep is na iets anders toe. Nou die Hebreëus het 'n woord vir hierdie apart wees. Hulle noem dit kadosh, heilig. Maar dit beteken nie moreel volmaak nie. Dit beteken apart gesit vir God, bestem vir iets hoër. Dink aan 'n gewone glas. Jy gebruik dit elke liewe dag vir koffie, water, vir enigiets. Maar as daai glas in die tempel gesit word vir God se gebruik, word dit heilig. Nie omdat dit 'n beter glas is nie, maar omdat dit apart gesit is. So is jy. As jy by Jesus Christus uitgekom het, is jy apart gesit. Jy behoort aan hom en jy sal nie altyd inpas nie. En weet jy wat? Dit is oukei. Dit is veronderstel om so te wees. Jesus het selfs in Johannes 17 vers 16 gebid. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. En Paulus skryf vir ons in Filippense 3 vers 20, want ons burgerskap is in die hemele. Jy is 'n burger van 'n ander koninkryk. Jy is hier op aarde net 'n besoeker. Bywoners pas nie altyd in by die plaaslike kultuur nie. Dit is nie 'n fout nie. Dit is wie jy is. Maar miskien luister iemand vandag wat nog nie besluit gemaak het nie. Miskien voel jy al lank dat jy ergens inpas wat jou besig is om te vernietig. Die wêreldse stelsel lyk goed van buite, maar dit het geen toekoms nie. In Galasiërs 1 vers 4 sê dit dat Jesus Christus homself gegee het vir ons sondes,
sodat hy ons kon uitred uit die teenwoordige bose wêreld. Hy het jou naam geken, nog voordat jy hom geken het. Hy het die kruis gedra, sodat jy 'n uitweg kon hê. Kom ons bid saam. Here onsse God, U is die God wat bewaar, sonder dat ons dit altyd sien. U het Jakob se gesin bewaar, te midde van 'n wêreld wat hulle wou opslurp. U bewaar vandag nog U kerk, te midde van 'n wêreld wat haar uitnooi om haar roeping op te gee. Here, vergeef ons vir die kere dat ons probeer het om in te pas by die wêreld, waar U ons geroep het om uit te staan. Maak ons opnuut bewus van ons roeping as 'n heilige volk, en vir elkeen wat vandag nog nie by U uitgekom het nie, laat hierdie woord 'n uitnodiging wees. U roep hulle ook. U koop hulle ook vry. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. En onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Watter uitnodiging is daar in jou lewe, waarvoor jy bereid sou wees om jou roeping as kind van God in te ruil vir wêreldse aanvaarding? Ek hoop jy het 'n geseënde Dinsdag.